Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. En weer eens vir my 'n voorreg om met jou te kan praat vanmôre. Ek is hier om jou te bemoedig. Ek is nie hier of in die bediening om enige iemand seer te maak of af te druk of bekommernis te gee nie. Maar ek is hier om jou te bemoedig. Van Genesis 1 reg deur tot die boek van Openbaring het God gegee dat ons dit kan leer, dat ons dit kan verstaan, dat ons kan opbou. En vanoggend wil ek vir jou sê en ek wil jou bemoedig, hou aan om God se woord te lees. Hou aan op God se woord te doen. Hou aan, al lyk dit nie of wat gaan gebeur nie, al voel dit nie dit gaan gebeur in jou lewe nie, maar God sal deurkom vir jou. Ek ervaar as vanoggend iemand wat so moedeloos is. Jy deur die nag het jy baie gehuil. Ek sien dit. Jy deur die nag het jy baie gehuil. Jy het moedeloos geraak. Jy het verlede jy het gisteraand, verlede week, en jy het gisteraand, gistermiddag het jy weer eens 'n oproep gekry wat jy so, kan ek die Engelse woord sê, you were demolished. But I'm here to uplift you. Ek is hier om vir jou te sê God gaan deurkom vir jou. Moenie opgee nie. Moenie opgee nie. Ek herhaal dit. Moenie opgee nie. Jy's belangrik vir Jesus. Jy's kosbaar vir die Here. Mag die Here jou seën. Ek vra dit in Jesus naam en ek dank die Here daarvoor. Mooi bly hoor tot 'n volgende keer.